Goeiedag. My naam is Zoe van Biljon. Ek is in graad 7 in Volheid Primêre Skool. Vandag lees ek graag vir u 'n uittreksel uit Juffrou Goth en die Onfeestelike Fees deur Chris Riddle. Bel, my liefste Bel, en Sebastian, mon chéri, hoor hulle Madame Grandgousier se sagte, klinkende stem en die deur gaan net wyd genoeg oop om die poedels in te laat. Julle kribhuis is gereed. Hoor hulle toe die metaaldeur toegeklap word. Wie was dit? Vra Bram verstom. En wat doen hulle in hierdie vertrek met die stookoond? Dit was Madame Grandgousier, die ballonvaarder. Daardie poedels behoort seker aan haar, sê Ada. Sy is een van die winkeliers wat die bestanddele vir die bakkompetisies kon aflewer. Of dis wat hulle sê hulle hier doen. Net toe gaan die deur weer oop en Maltravers kom uit die vertrek. Laat my weet as julle enigiets anders nodig het. Hy gaan borsig om julle verblyf hier. Die deur klap toe in sy gesig en onderbreek hom. Aanname te maak. Maltravers draai om en skrik vinnig weer weg, terwyl hy onderlangs brom. Hy voer definitief iets in die mou en ek hou niks daarvan nie, sê Ada toe hy weg is. Ek wens my pa was hier.